Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons dink ons weet hoe dinge sal uitdraai. Ons dink ons weet wat die beste as ook die slegste uitkoms van elke situasie sal wees. Jy verloor miskien jou werk en jy dink jou loopbaan is vir altyd verby. Of jy beëindig dalk 'n verhouding en dink jy sal nooit oor die hartseer kom nie. Ons dink ons weet hoe dinge sal uitdraai. Maar ons is nie altyd reg nie. Want dikwels kan ons terugkyk en besef dat uit hierdie moeilike tye sommige van die beste dinge uit ons lewens gekom het. 'N Nuwe werk wat oor jou pad kom, waarin jy doodgelukkig is. Of 'n wonderlike huweliksmaat wat beter is as wat jy ooit voor kon gevra het. Dink daaraan. Was jy al ooit in jou lewe teleurgestel deur iets, net om later uit te vind dat daardie presiese ding vir jou deur oopgemaak het tot iets beters? God werk dinge ten goeie uit in ons lewens. God sien die hele prentjie, terwyl ons maar net gedeeltelik kan sien. Hy kan die hartseer en seer kry in jou lewe vat en dit omdraai in iets wonderliks. Maar jy moet gehoorsaam wees en hom toelaat om jou te lei. Dit kan beteken dat jy soms sekere dinge, verhoudings, loopbane of drome gaan moet laat gaan wat nie die Here se wil vir jou is nie. Paulus sê in 1 Korintiërs 2 vers 19: Wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom liefhet. Maar God het dit aan ons deur sy Gees geopenbaar. Want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. As God van jou verwag om sekere dinge in jou lewe te los, doen hy dit omdat hy iets beter vir jou in store het. Luister waartoe hy jou roep, maar luister ook na dit wat hy jou vanaf wegroep. God is getrou en hy's goed. Hy het net jou geloof, vertroue en gehoorsaamheid nodig om dit in jou lewe te doen waartoe net hy in staat is. Jy het geen idee wat God alles in jou lewe kan doen nie, selfs met die gebroke stukke. So gee vandag vir hom die kans om dit vir jou te wys. Here, vergewe my vir die kere wat ek sukkel om U te vertrou met die gebroke stukke van my lewe. U sê in die woord dat sonder geloof is dit onmoontlik om U te behaag. En ek wil U behaag. Ek wil U vertrou. Ek wil hê U moet my beproewinge tot my beswil en tot U eer gebruik. In Jesus naam bid ek dit. Amen.